Hi. Ag nee, wat ek chill net bietjie vandag. Sien nie kanse mense nie, my huis lyk soos 'n varkhok en ek sal my eers môre weer skoonmaak. So ja nee, ek kyk maar bietjie series en ja. Maar okay dan, sien ek jou môre. Okay, bye. Dit nou. Ag nee man. Hallo? Wat? Is tannie om die draai? Gaan tannie nou kom kuier? Ja tannie, nee, dis 100%. Dis 100%. 5 minute. OK tannie. Dis reg. OK tannie, sien nou. Bye. Shit, wat gaan ek nou maak? Wat gaan ek nou maak? OK. Die huis is so die mekaar. Dit was close. Oh, shit. Hallo Tannie. Dink jy ontspan? Jou huis lyk soos 'n varkhok en nou om die draai is mense wat onverwags kom kuier. Het dit al met jou gebeur? Comment vir my jou experience. Like die video, share die video as jy daarvan gehou het en hou my page dop vir meer video's.